Goeiemôre my liewe broer en suster. Vertrou dit gaan goed met elkeen van julle. Maak vanoggend saam met my oogies toe en bid saam met my. Bid saam met my vir ons pragtige land Suid-Afrika. Bid vir die Here se bonatuurlike kragtige intrede in ons land. Ons het die Here nou so nodig, nodiger as ooit in ons lewe. As jy vandag 'n Christen kind van die Here is, vra ek jou om hierdie paar minute af te staan en oogies saam met my toe te maak. En hoor wat ek bid en vat hande saam met my, want dit waar oor Christuskap gaan. Die woord sê is een dat lei almal saam. Die hand kan die voet verwerp, die oor ook die neus. Ons is deel van die een liggaam van Christus, die geestelike volk van God en die bruid van Jesus. Dis hier juist in die uitdagings wat ons land ervaar beleef op die oomblik, dat ons die Here regtig moet vertrou dat hy kragtig sal intree. Sal ons bid saam met my. Ons weet God verhoor die gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Wat saam met my hande, maak oogies toe, dan bid ons vanoggend die aardbol aan die brand, en ons vertrou dat die krag van die allerheilige God, die krag van die Here sal intree, sal optree in ons land, en tussen ons mense, dat die Here ons ook genade sal wees, barmhartigheid sal toon, en tweede kanse sal gee. Die woord sê, hy is ryk aan barmhartigheid, groot in genade, en niks van niks kan van die liefde van God skyn nie. Maak saam met my oë toe, dan bid ons lekker vanoggend saam. Dankie vir die voorreg. Vader, ons kom vanoggend, ons kom vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus, wat die weg, die waarheid en die lewe is. As Christenkinder van God, prys ons U heilige naam. Dankie vir die voorreg om as Christenkinder van God onder die heerskappy van U Seun Jesus Christus te beweeg en gestel te word. U koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die woord sê, moenie 'n dwaas op 'n dwaase manier beantwoord nie. Hy sal dink jy is ook soos hy. Ons weet immers almal wie die vader van die leen is. 'N dief kom met steel, slag en uitroei. Maar Jesus het gekom sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. Vader, U staaf bevestig aan elkeen van ons, U kinders, dat ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Ons is almal erfgename van U koninkryk. U waarskie ons, wees opreg soos duwe, versigtig soos slange, wees waaksaam teen die bose aanvalle van Satan. U gee ons die mag om op slange en skerp joene te trap. U gee ons die mag om bose magte uit te dryf. U gee ons absoluut, ja Here, ons gee absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte nie. Jesus het hulle klaar aan die kruis oorwin. Aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Die woord sê, daar is net een weg waarheid te lewe, en sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Aan hom is alle mag en heerskappy gegee in die hemel en op aarde. Daar staan geskrywe, glo julle daar is net een God. Die bose magte glo dit ook en hulle sidder van angs. Jesus het self vir die Satan uit die hemel sien val. Ons Vader in die hemel laat nie met hom spot nie. God het nie met Satan of sy bose magte gespeel nie. God haat hoogmoedigheid. Die woord sê God weerstaan nie hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Vader, ons roep vandag na U om hulp. Die woord sê hulp kom net van die Here af. Die woord sê daar is 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie. Ons identifiseer Satan se aanslagte en aanvalle op ons land en op ons mense. U kinders, die wat hulle vertroue onvoorwaardelik op U stel. U sê self in die woord aan Abraham, al is daar net 10 regverdiges binne dorp of stad, sal U daardie dorp of stad nie verwoes, nie vernietig nie. Die woord sê vra en vir jou sal gegee word. Die woord sê volharding gebed. Die woord sê ons moenie moedeloos raak nie. Alles wat ons vra in die naam van Jesus sal ons van ons hemelse Vader ontvang. As ons vra vir 'n brood, sal U ons nie 'n klip gee nie. As ons vra vir 'n vis, sal U ons nie 'n slang gee nie. As ons vra vir 'n eier, sal U ons nie 'n skerpioen gee nie. Hoekom nie, Here? Want U maak vir ons die kop en nie die stert nie. U sit ons bo en nie onder nie. U stel ons eerste en nie laaste nie. En U laat ons uitleen en nooit hoef te leen nie. Want U is in volle beheer van ons lewens. Aan U kom al die lof en eer toe. Die woord sê ons sal nie net lewe van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Vader, die woord sê U sal die toele laat ons buite ons vermoë, ons kragte beproef word nie. U gee vir ons 'n uitkoms en daardie uitkoms is Jesus Christus, die bloed, die kruis, die naam van Jesus, is keer Satan en sy hele bose koninkryk. Vader, U sien die aanslag en aanvalle op ons land en op ons mense,
op kinders, op skepingswerke wat deur u geskape is. U sien hoe die ware vyand Satan deur mense aanval, hoe hy deur goddelose skynheilige agterbakse bose slinkse mense manifesteer, wolwe in skaapklere. U sien ook hoe Satan in gees aanval. Hy wil ons land, ons mense, enige vorm van samehorigheid tussen mekaar verwoes en uit mekaar uitskeer. Vandag stel ons ons saak in volle geloof in u troonkamer. Dit alles doen ons en maak ons deur dank en smeking en gebed aan u bekend. Vader, as dit u is wat oordeel, straf en vergeld, optree en intree in ons lewens, mag u wil geskied. As u vir Satan toestemming gee om ons op hierdie vlakke te beproef en aan te val, mag u wil geskied. Want ons sal die loof, eer en prys in goeie en slegte tye. Maar Vader, as Satan kom reg en autoriteit vat, kom steel, slag en uitroei en maak wat hy wil, sonder dat u toestemming gegee het, bid en vra ek vandag, bid en vra almal van ons vandag, dat geregtigheid sal geskied. Bind hulle vas met die drie dubbele toue, Vader, moenie dat hulle loskom nie. Ek bid vir die val van die vyand in ons lewens en in ons land, in Jesus Christus se kosbare naam. Die woord sê, U is 'n regverdige God. Die woord sê, die oordeel, straf en vergelding kom U toe. Die woord sê, geen wapen sal teen ons gesmee word en geen haar sal van ons kop afval, sonder die wil van ons hemelse Vader nie. Ek weet vandag in volle geloof, maak nie saak wat 'n slinkse, bose, perverse planne Satan ook al het nie. Hy kan absoluut niks doen, as U hom nie toestemming gee nie. Die Satan kan net aanval tot daar waar U die lyn trek, tot daar waar U vir hom sê, nou is dit genoeg. Ons bid dat u perfekte wil in ons lewens en ons land sal geskied. Dat alles bid ons in Jesus Christus se kosbare naam. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is vir ons 'n wins. Juist wanneer ons swak is, is ons sterk. Hy wat in ons lewe is groter en sterker as die duiwel wat in die wêreld is. Gaan weg van ons af, Satan. Want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Satan, jy kom na ons toe met slinkse, bose planne, met gevalle engele wat saam met jou uit die hemel uitgewerp is, deur die onkunde van mense, deur 'n halwe waarheid wat verkondig word, mislei julle die mens en misbruik julle as vestings om al jou vuil werk op aarde te doen. Maar, ons kom na jou toe in die naam van die almagtige God, ons koning Jesus Christus en deur die krag van die Heilige Gees, wie se linies jy al vir jare bespot en uitgetart het. Ons kom na julle toe as die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, wie se soldate julle al vir jare verkleineer en bespot en uitgelag het. Vandag nog sal die Here julle in ons mag oorgee, sodat ons julle kan verslaan, julle lywe vertrap en julle koppe vermorsel. Vandag nog sal ons die lyke van julle bose weermag voor die voete van ons almagtige Vader neerlê, sodat hy julle tot in die diepste, donkerste duisternis van die hel kan inwerp. Daar staan geskrywe, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle die vyand nou daar sien, sal julle hulle nooit ooit weer sien nie. Bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg. Wees sterk, wees dapper, moenie bang wees nie, moenie skrik vir die vyand en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hulle is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Die oordeel, straf en vergelding kom hom toe. So sal die hele wêreld kan sien dat daar 'n lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God is. Dan sal die hele wêreld besef dat die Here nie deur swaard of wapen verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy die vyand in ons mag oorgee. Ons het onsself verloon. Niks in hierdie wêreld is vir ons belangriker as Jesus Christus nie. Ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Ons rig ons gedagtes op Jesus Christus en op sy koninkryk. Ons wil gered word. Ons wil leef in die rykdom van sy erfenis. En alles word ons verdruk, maar ons is nie terneergedruk nie. Ons is oor raad verleen, maar nie radeloos nie. Ons word vervolg, maar nie deur God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar nie vernietig nie. Ons wapen vir aanval en verdedig is om die wil van God te doen. Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat ons lief het en vir ons die krag gee. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Jesus het elke mag en gesag ontwapen. As God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Dankie Vader, dankie dat U vir ons veg.
Dankie dat U vir ons oorwinning gee oor ons vyande. U is regverdig en betroubaar. Ons loof U, Here, aan U liefde is daar geen einde nie. U beskerm ons, U bewaar ons. Ja, Here, dankie dat U vir ons vrede gee. U het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde, krag en selfbeheersing. Dankie vir U beloftes, Here. Die woord sê U sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. U is oral waar ons gaan. U is ons God. Ons in ons huise sal die Here dien. Die woord sê wanneer ons hom aanroep, sal hy ons aanhoor, help en by ons wees deur die storms. Vader, sit 'n wag voor ons monde ten alle tye. Vir U is niks onmoontlik nie. Ons is totaal en al oortuig dat die werk wat U in ons begin het, dat U dit eintyd sal deurvoer en volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Daarom maak ons onsself los van wat agter is en strek ons uit na wat voor is. U is self iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. Ons word verander om as beeld van Christus gelyk te word. U is die pottebakker, ons is die klei. Vorm en maak ons soos U ons wil hê. Ons oë is op die onsigbare dinge gerig, nie die sigbare dinge nie, want die sigbare dinge is net tydelik, maar die onsigbare dinge is vir ewig. Nooit maar nooit wil ons ons vryheid in Christus misbruik nie. Die woord sê, die een wat my eer sal ek eer, en die een wat my minag sal ek minag. Wat U sê, dit doen nie, U is nie 'n leenaar nie, U verander nie van gedagte nie, want U is nie 'n mens nie. Vader, dankie vir al die beloftes in die woord. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van U kan ontvang, sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. Wie die naam van die Here aanroep, sal gered word. Deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. Die woord sê, as jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is, het jy die ewige lewe en sal jy gered word. U beplan het voorspoed vir ons en nie teerspoed nie, 'n toekoms, 'n verwagting. U woord sê, roep my aan. En ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. U het ons geken of voordat ons gebore is. Ons behoort aan U. U sê self in die woord, jy is myne. U is die skepper van hemel en aarde. Volgens die titelakte van die woord in die boek Genesis het U alles en almal geskape. U het self die mens as beeld van God geskape en U het gesê, dit is goed. Die woord sê, U is 'n jaloerse God. U eis onverdeelde trou aan U. Deuteronomium 18 vers 9 tot 14 sê hard en duidelik in die woord dat U verafskie enige vorm van afgodsdiens en valse gelowe. Die woord sê ons mag die Here ons God nie op die proef stel nie. As 'n 100% heilige offer gee ons onsself vir U. Vader, in U hande gee ons ons gees oor. Mag U perfekte wil in ons lewens geskied. Die woord sê U voor die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Vader, Jesus het die volgende die woord gesê, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Wanneer die voorspraak kom, wat ek vir julle van die Vader af sal stuur, die Gees van waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy oor my getuig. Van daardie dag af sal julle in my naam bid en hoef ek nie julle voorspraak by die Vader te lees nie. Herinner ons Vader van alles wat U van ons verwag. Maak ons ontvanklik, oortuig ons deur die krag van die Heilige Gees wat binne ons woon. Die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong. Vir elke lissinnige woord sal ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur ons eie woorde sal ons vrygespreek of veroordeel word. Daar is krag in ons woorde. Ons verwerp enige aanslag van Satan en sy bose magte op ons lewens in Jesus Christus se kosbare naam. Ons verwerp ook enige vervloeking wat deur Satan op ons lewens uitgespreek word in Jesus Christus se kosbare naam. Swaai sy woorde, Vader, verander U die vervloeking in seën soos U met Balak en Bileam gedoen het. Dankie Vader dat U altyd ons gebede verhoor. Die woord sê U verhoor die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. U is die Alfa, die Omega, die eerste, die laaste, die begin en die einde. Die leeu van Juda. U is die lam vir ons voete, die lig vir ons pad. Die woord sê geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Die woord sê moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking met danksegging aan God bekend.
As jylle glo, sal jylle alles ontvang wat jylle in die gebed vra. Hierdie goed kan met niks anders as met gebed uitgedrywe word nie. Dankie Vader, ons volhard in ons gebede. Die woord sê, so kan eerst die koninkryk van God en die rest sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou wee en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Ons hoor dagliks die klop. Ons luister na jy stem. Jy lewe binne ons. Dankie dat jy saam met ons een feestmaal hou. Jy beloftes bly altyd staande. Jy kom gauw, jy kom ons haal. Jesus het gesê, jy moet nie ontsteld wees nie. Glo in God. Glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waar jy en ek gaan. By u vind ons rus, Vader, vrede, oorwinning, blydskap en liefde. In Jesus Christus se naam vind ons hoop vandag. Mag u perfekte wil in ons lewens en in ons land geskied. Ons weet dat u alles ten goede laat meewerk vir die wat vir u lief is en die wat volgens u besluit geroep is. Ons bid het allemaal saam vandag in Jesus Christus se kostbare naam. Mag die naam bo alle name koning Jesus Christus daardeur verheerlik word. Vader, u wil nie ons wil nie, u wil nie Satan se wil nie. Mag u verheerlik word. Ons prys die naam. Dankie dat u altyd ons gebede verhoor. U wil nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, nie mense se wil nie. Nie die president se wil, sy kabinet of regering se wil nie, nie politieke leiers se wil nie, nie oorseese leiers se wil, of al die geldmagnate se wil, wat dink alles behoort aan hulle nie. Ons bid dat alles in u perfekte wil, en in u perfekte naam sal geskied, die naam bo alle name, koning Jesus Christus, hy wat die lam is, wat vir ons geslag is, die offer wat aarde toegebring is, hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seels te breek, hy wat is en wat was en wat kom, ons buig en ons eer en ons prys die naam, aan u kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se naam, amen, amen. Dankie my liewe broer en sister, dankie vir allemaal wat volgens saam met my hande gevat het, ons klim uit die boot uit, in geloof, daar is sekere goed wat ek en jy kan doen, ons kan hande vat, ons kan mekaar bemoedig, ons kan lief wees vir mekaar, ons kan mekaar ondersteun, maar as ons uit die boot uit klim, is daar sekere dinge wat ek en jy nie kan doen nie, en as ons uit die boot uit klim, is die rest geskiedenis, God vat oor, en hy is in beheer, wie sink en wie verdrink, hy is in beheer van hierdie skepping, van hierdie heelal, van sy glorie, en van sy almag. Ons prys die Heere, dat ons voor hom kan buig, en voor hom alleen, en sê, Heere, ons erken, dat jy die skepper is van jy, maar daar is niks, daar is niemand anders soos jy nie, en voor jy buig ons, elke knie sal buig, elke tong sal bely, dat die Heere God is, en ons vertrou op jy, dat die oordeel, straf en vergelding kom jy toe, volgens Hebreërs 10 vers 30 en 31, en Lukas 1, 37, niks man, niks is veel onmoontlik nie, dankie vir die tyd, dankie vir die voorreg, dat jy lief is vir my, dat jy lief is vir ons allemaal, dat jy altyd tyd het, altyd bereid is om te luister na ons, dankie dat ons ons oog kan toemaak, op ons knie kan sak, en weet ons is rechtstreeks gekoppel met die allerheilige, almachtige God, daar is niks, daar is niemand anders soos jy nie, jy sit op die troos, doen jy die scepter in die hande, wat jy besluit staan vas, ons weet as jy spreek, as sidder die jimmel lichaam hier buiten, dankie Vader, ek prys jy, dankie dat jy altyd ons gebede verhoor, en ek kom al die lof en eer toe in Jesus Christus se kostbare naam. Amen.